Dankie, Uta Johan. Van my kant af, baie dankie dat ons in Nelspruit kan. Kom jy baie hier nie, want het is te warm. En nou is hier een pad beter, so daar gaan het ook goed. Maar dankie vir die leraars en die manne wat gereed het en al die dinge gedoen het. Ons het het werklik geniet. En as ek so luister na die terugvoerbriefies lees, dan besef jy net, daar sit mense voor jou, wat eindelijk kom betaal om na vier preke te kom luister, ook is nou bykie half dom, jy kan het my sondag van niet kom kyk, luister, maar dan sien ons die harte van die manne. So ek wil nou by julle vra, is dat julle guns kan kry, kan ek so 10 minute oor die tyd gaan, want in die NG Kerk mag jy net nie oor 'n uur preek nie, maar ek begin nou. Ek bid daai oorloosie dat hy stil staan. In ons gemeente in Moreleta Park, daar is 2,5 ure kerk, en dan het jy 1,5 om by die parkeerarea uit te kom, en so, ons is gewoon dan lang kerk. Maar van ons gemeente af, Moreleta Park, ook baie groete. Ek wil jou Bybel oopmaak, by 2 Konings 4, bladsy 396, 2 Konings 4, bladsy 396. Gaan lees ook die rest van die tweede verhaal vanaf vers 8 af, en jy gaan sien dat ons het een God van wonders. Ons het ook hierdie naweek daarover gepraat, een God van wonders. Maar kom ons lees dit. Een vrou van een profeet, met ander woorde die dominee se vrou van daardie tyd, het haar nood by Elisa kom kla. My man is dood. Jy weet self dat hy die Here gedien het. Nou die skuldeisers gekom, sien julle, daar was al skuldberaders al in daai tyd gewees ook, nee? Is nie nuwe goed wat ons vandag beleef nie. Hulle het gekom om my twee seuns te vat en hulle sy slawe te maak. Nou ek dink party ons kan al ook hulle seuns gratis weggee hierso. Want dit kan ek moeilikheid vir jou gee. So kan hy die moeilikheid kom. Elisa het vir gesê, ek sal jou help, sê vir my, wat het jy in jou huis? En ek wil hierdie, jy moet een paar sinne in jou ore vastknoop vir ochend. En een van dit is, wat het jy in jou huis? Sy het geantwoord, ek het niks. Dit is die tweede een, ek het niks. Behalwe een erde kannetjie olie. Hy het toe gesê, gaan leen nou al jou bure se leekryk en sorg dat jy nie te min leen nie, dan gaan jy in jou huis in, maak die deur agter jou en jou seuns toe en gooi elkeen van hierdie kryke vol olie so dat elkeen vol word, moet jy hom wegpak. Sy is van hom al weg, sy het die deur agter haar en haar seuns toegemaak en soos hulle die kryke na haar toe aangedraad het, volgemaak. Toe die kryke vol was, sê sy vir een van haar seuns, bring my nog een kryk. Maar het gesê, daar is nie meer een kryk oor nie. Toe het daar nie meer olie uit die kannetjie gekom nie. Sy het by die man van God aangekom en dit vir hom vertel. Hy het gesê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld. Jy en jou seuns kan dan leef van dit wat oorbly. In die kerklike jare is dit Palmsondag, dis die week voordat Jesus gekruisig is, en in die volgende paar dae gaan ons die pad stap saam met Jesus, tot en by volgende week, wanneer sy kruisiging is. Maar om hierdie pad van Jesus te stap, moet ek eerst die persoon achter Jesus leer ken. En dis God, dis Vader, want hy het sy genade vir my en jou kom betoon deur sy seun aan die kruis te laat sterf. En daarom is het so belangrik in die tyd waarin ek jy leef, wanneer ons in die lijdenspad stap, dat ons fokus is op wat met Jesus gebeur het. En met ons, as het die naweek daarover gepraat, dat Jesus diep in depressie was en God het gehuil oor sy seun wat hy moes die pad stuur om aan die kruis te kom hang, sodat ek en jy in 2019 God se genade kan beleef. En daarom is die teken van die kruis God se liefde vir jou en vir my. En hy kom gee ons sy genade.
zodat ik en jij die eeuwige leven kan beërven. En daarom, om dit te verstaan, moet ik iets van God beleef. Nou, ik heb baie al gewonder in het begin van die jaar, dan net was ek verwachtings wat ik voor mijzelf stel voor hierdie jaar. Onze doelwit en is het een missie en is het al die goed ook in die kerk. En op het einde van die dag, hier bij april maand is daar goed lang bij die venster uit. En je dit van je rekenaar afgeskrap en je het niet begin. Want in het jaar soos 2018, wat voor mij persoonlijk en voor die mannen vertel, ik zal kortliks iets daarover sê, was 2018 een akelige jaar. En voor baie van jullie was dit ook niet een goeie jaar nie. En als dit hierdie goed dieren uit zijn leven gaan, dan besef je niet dat ons raak moedeloos, want dat is werkloosheid. Het zijn ons dat hulle werk verloor. Ik was verlede week in Klerkstop waar drie mannen hulle werk verloor het. Hulle is amper 60, so by aftree ouderdom, en nou is hulle geretrench. Huwelike. Ik ga net een beetje iets oor die huwelike sê, want ons het in die naweek met die mannen ook gepraat oor dit. Die huwelike is in een groot gemors. Die droom wat God gehad het, toe hy die huwelik, die man, sy skepping man en vrou gemaakt het, en gesê, julle gaan een word, nou dacht hy sê, oom, daai ding werk nie, maar ons nou 7 geword. Maar hy het gesê, ons gaan een word, man en vrou een, nie man bo en vrou onder nie. In hierdie land, in die wereld, het die huwelike Godse droom in skerwe gespat. En nou wil ek net gauw met twee mense praat. Jy wat vanochtend in die kerk sit, wat dier een egskeiding miskien was, moet nie uitgesluit voel en vanochtend nie. Ek wil hê dat jy moet na hierdie ochtend jou handen uitstrek na hierdie God van wonders toe, en van sê, Here, hierdie egskeiding was seer, Here, ek is stikkend, ek het baie seer gekry, steek jou handen uit en vat Godse handen, en leer dat hy ook die hemelse polyfilla het vir jou, zodat hy wonde in hy hoeken, wat hy dier hierdie wereld stikkend geskaaf en geskuur is, kan hom heel maak, en met sy stoflap van genade oor het kan vee, zodat jou lewe weer kan aangaan. Misschien sit hier vanochtend iemand wie sy maat oorlede is, en jy is nog stikkend in die rouwproces, maar jy ook vanochtend kan kom, en ek wil hê jy moet dit ook omvat, en God sy hande vat, en sê, Here, my man of my vrou is oorlede, misschien jou kind. Ek is stikkend vanochtend, Here. Maar Here, ek kom en ek kom gee my lewe vanochtend vir jy, ek kom strek my jy hande, vat die uitgestrekte hande, en ek wil dit kom vastvat, Here, en hou my net vast vir die slag, Vader. En het Vader jou ook zal sy salf omgee. Siekte. 5 december het ek gegaan vir een gewone angiogram. My aris geskeer. 2 ure het ek van my lewe niks geweet, en het geveg van my lewe. Baie bloed verloor. En na pa, heel wat klomp ure waar hulle my moes in die gang hou met hartlongmasjien en met een pas aangeer, het ek die middag 3 uur wakker geword in die ICU in Zuid-Afrikaanse hospitaal. En die thorax dokter het vir my gesê, my Boeta, welkom terug, ons het vir jou geveg. Ek het nie vir hom gesê, dit was die Here nie, maar ek het geweet, die Here het my teruggebring. En my vrou daar die aand in Psalm 118 vers 17 gaan lees. Daar staan, ek sal nie sterf nie, ek gaan jou toelaat om nog groter dinge te doen. En ek het, dit was my vrou se antwoord, ek nie sal doodgaan op daai stadium nie. En ek het hom verander, Bram sal nie sterf nie, want God wil hom nog gebruik vir groter dinge, en ek gaan voluit dit afvoer, ek gaan voluit en ek gaan hard
praat en dit sal moeilik wees om met mense te praat, maar ek wil hê jy moet verstaan, ek het 40 sekondes gehad as ek my vrou nie in ons huwelik reg was nie, om vir haar te sê, ek is jammer, 40 sekondes is al wat ek gehad het, dit wat die dokter vir ons gesê het, wat hy ons moet instoot theater toe, ek was al gekoppel aan al die pype en al die goed. Die wereld geeft vir ons klomp voorspellings van wat gaan gebeur, maar die Heere is een beheer van alles. En daarom sukkel ons om ook wonderwerke in hierdie tyd van ons raak te sien. Wie van julle het al wonderwerke beleef? Hallo, Jolie, oké. Okay. Een klomp mense. Die feit dat jy vanoggend wakker geword het, is een wonderwerk. Die feit dat ek en Johan kon rui en Piet kon rui hierna toe is een wonderwerk. In hierdie vrouse geval, ek gaan nie die story weer vir jou vertel nie, daar een wonderwerk gebeur, ek het gelees, terwille van tyd gaan ek nie al die goed herhaal nie. Maar daar was twee goed wat belangrik was, as Elisa van gesê het, wat het jy in jou huis, en ek wil vanoggend vir jou kom vra, wat het jy in jou huis, wat jy vir God sal offer, as die Heere vir jou een offer gaan kom vra, miskien jou lewe, as een ou vir jou kom sê, ek gaan jou skiet, al wat jy moet sê, ek glo nie aan God nie, dis een mythe, dan lewe jy, wat gaan jy doen? Of die geweerd in jou vrou en jou kind in sy kop sit, en sê God bestaan nie, dan kan hulle lewe. Miskien sal ek sê, Here, sorry, ek sal nou nie by my op praat, nee, ek ken hom nie, of gaan jy sê, skiet maar, ek is reg. God kom vra vir jou volgend, wat het jy in jou huis? Wat is jy bereid om te offer vir een wondergod, so dat hy vir ons wonderwerke kan gee, so dat ons in die wereld kan getuig, ons aanbid nie een Boeddha beeld nie, ons aanbid nie een stuk hout nie, ons aanbid die levende, werkelijke, levende God, wat ons beleef het van kunstdae af, en ons sien dit die wonderwerk, ja, mense gaan dood, mense kom in ongeluk, ons kry finansieel zwaar, daar is dinge wat verkeerd gaan in die land, ja, daar, die hele wereld lyk teen mekaar, maar ons is op pad, hemel toe, ons kan niks daar aan doen nie, ons moet hierdie pad stap, hoe zwaar dit ook al is, want dis wat ons moet doen, en dan weet Elisa, of sy weet, sy gaan uit hierdie gemors uit, nergens uitkom nie, en die enigste manier, want sy het alles probeer, want dan sy was die dominiese vrou gewees, nou gaan sy na Elisa toe sê, nou is ek in die moeilikheid, nou baie keer van ons, ons probeer al ons plannetjies doen, en ons probeer al die tricks doen, en as dit nie werk nie, wat doen ons dan? Dan gaan sien ek die dominee sê, dominee, nou moet jy hard bid. My broer is ook predikant, en hy het gesê, daar sê, hy hou nie gebed verreend nie. Dis wat jy met elke dag daarvoor bid. En kom die reend, kruis die mense met mekaar om te sê, dankie, Bultfontein, dat ek oor 2 weke is, het baie zwaar gekry, 3 jaar laas reend gehad, daar is 50 boere wat bankrot is, en 75 ouwens wat ek hoor, wat baie nabij is. En verlede week het reend uitgesak in daar die omgeving, vir die eerste keer in baie jare, en dinsdag het hulle dankdag gehou, eindelike dag van verootmoediging. Jy ben even krisis. Ek en jy kan na hierdie God toe gaan. My skoondochter het ook kanker, sy het rectumkanker. My kleinseens is in matriek en staan het 8 en staan het 4. En na 3 operaties in januari het sy septicisme opgedoen 2 keer, waar haar stelling hier by die 500 was en hy moet wees 0.5, en die dokter het vir ons gesê, dis nabij. En daar die oogend het ons gebid in die ICU van Pretoria Oos, en na 7 dae van baie groot en diep ondersedasie
het sy bygekom. Achim het sy gedoen verlede jaar, sy is nou bezig met haar tweede reeks, kol op die lever gehad, dis weg, die rectum, die kanker gewas is uitgehaal. Sy gaan kry chemo die volgende dag, dan kom werk sy, word nie siek nie, word nie naar nie, haar haar het uitgeval, ja. Dis die tweede wonderwerk wat in ons leven van 5 december af gebeur het, waar ons kon gaan sit het by God en gesê het, Here, hoekom, ek weet, in ICU was daar 3 ou mensies wat gesterf het terwyl hulle sy daar gelê het. Maar vir ons was dit 'n wonderwerk wat ons aan God getrou het, op 'n stadium met my seun gesê, Here, kom haal haar, maar ons sien nie kans vir die res nie. En nou gebeur daar wonder, hy sê, gaan verkry olie, of kry kanne sodat ek kan olie ingooi. En dan gebeur hier 'n wonderwerk, en dit is dat, nou ek herinner my aan dat my pa so klein kannetjie olie gehad met so'n tyd wat so loop met so'n spring om, en jy het jou, die ding is uit jou uitgepomp om daarom bietjie olie daar uit te kry, ek vermoed dit was daarom so bietjie groter, en hy sê gaan kry kanne olie, nou wat 'n absurde opdracht om te sê, gaan die dorp in 'n vat, kry al die kruike wat jy kan kry, ja as 'n kruik. En hulle bring al die kruike, en uit hierdie kannetjie olie, loop die olie, tot die kanne vol is. Die sleg daarvan, tot die kanne nie meer gebring word nie, dan nie meer is nie, toe hou die olie op. Dis die wonderwerk. Dis die God wat ek in jou aanbid met wat wonderwerke vir mens bring. Daarom kom God en hy kom verras ons elke slag, wanneer ons in 'n krisis is, wanneer daar nood is, dan kom hy en hy bring vir ons die wonderwerkende olie. Al wat ek en jy moet doen, ons moet die kanne bring, en erde kanne bring, sodat hy goddelike wonderbare olie kan insit. As jy dit nie doen nie, dan gaan jou kruike van jou lewe kraak, en jy gaan dit nie weer reg kry om aan mekaar te sit nie. Ons is in 2019, ons beweeg in 'n era aan wat ons land misdaad is. Nee, in die ander plek het baie, net soveel. Ons mense gaan uit die land uit. Ons weet nie wat gaan dit verder vir ons bring nie. Maar op die uiteinde het ek en jy net een einddoel, dat ons ons lewenskanne na God toe moet bring, sodat hy hierdie lewende wonderolie kan ingooi, sodat ek vir hom kan leef, en ek en jy boet aan sissie, jy moet begin leef vir die Here. Ons moet begin getuig van die lewende God, sodat jy alle mense se lewens kan impakteer. Ons getuig nie meer van ons wonderwerke nie, ons is te bang om daaroor te praat. Vir keer getuig jy van wat God vir jou gedoen het. En weet jy wat, ons is verwagtinge van God is so klein. En ek wil vanoggend vir jou kom vra, kom pak jou kanne uit. Wat is jou verwagting van een lewende wondergod? Wat bereid was om sy seun aan 'n kruis te laat kom hang? Ek het vir die manne gevra, wie van ons pa sal bereid wees, wat ek net nog gesê het, om sy seun in die plek van Jesus te laat gaan hang? Ek het vir 'n videokie gewys, wat 'n pa, 'n moordenaar, wat gehang, wat in 'n elektriese stoel was, en toe stap hy oor en sê, daai ou kan vry gaan, hy moordenaar, ek sal my seun laat sterf in sy plek. Want weet jy wat, die kettings van die lewe het ons so vasgevang, dat ons nie meer kan sien en beleef hierdie wonder God nie. Hoe lyk jou huwelikskryk? Ek het daaroor gepraat. Jy sit daar vanoggend iemand wie sy huwelik op 'n mespunt is. En as dit is, wil ek by jou kom pleit in die naam van ons Vader Jesus Christus en die Heilige Gees, gaan werk daaraan. Want God se droom, en ek het in begin vir jou gesê, is die huwelik. En ons praat met die manne en ons beklei met die manne daaroor eintlik. Klomp goed wat ons vir hulle gesê het wat jy moet gaan doen.
Wie van julle vrouwens het sms'e gekry van hulle mans af die naweek? Ek net gou check. Niemand. Ongehoorsame klomp manne hier. Ons bied kursusse aan oor gehoorsaamheid ook. Het vat so'n week lang, asseblief, Louis, ek het geld nodig. Ja, ons doen huweliksconferenties en parenconferenties ook. Hoe lyk jou huwelikskruik? Loop jou kruik oor? Of is hy besig om te bars en te kraak? Wat hoor jou kind, jou seun en jou dochter, Boeta, hoe jy met haar praat? Ek hou daar oorloos het op, maar kom ek lees gauw vir jou en ek wil met jou daar oor een sinnetjie praat. In Kolossense 3 vers 18 staan, vrouwens, wees aan julle mans onderdanig, soos het pas by mense wat in die Here glo. Nou, Boeta moet nou nie een brief tegen die yskasse deur gaan sit en sê Kolossense 3 vers 18 sê, julle moet onderdanig wees nie. Want dan is jy in die moeilikheid. Maar jy moet die volgende vers lees, en sê, mans, jylle moet jylle vrouwens lief hee, en hoor wat staan daar, moet nie die lewe vir jou bitter maak nie, Boeta, moet nie jou die lewe vir jou vrou bitter maak nie. Ek gaan hem nou nog verder lees. Ons vrouwens en ons kinders het nie diktators nodig nie, stop dit as jy een diktator is, word een mentor, dat mense jou gaan volg en jy een disipelmaker sal word en nie een onderdane in jou huis het nie, want dan staan dan vers 20, kinders wees en alles aan julle ouders gehoorsam, ek som spuit hulle sê uit, jou ma en jou pa is nie weird nie. Ek sê baie vir die kinders, jy gaan ook so weird raak soos jou ma en jou pa, so jy moet besluit. Vers 21, en hier sê het vir my belangrik as hy sê, vaders, en hoor baie mooi paas, ek ons het gepraat met hulle, vaders moet nie gedurig by julle kinders fout soek, dat hulle moedeloos word nie. Hulle staan voor ons en sê, my pa, dryf my, ek moet die eerste span haal, en ek moet soveel onderscheidings kry, en ek moet, om my image en my ego te streel en die nel spruit. En dan sê hulle vir ons, ons kan nie, maar ek is nie meer goed genoeg vir my pa nie. Hoor mooi. Hoor mooi. Ek is nie meer goed genoeg vir my pa nie. En dan verwonder ons, en weet ons nie, hoekom kinders self doodpleeg. Die beste sportmens, kyk hier die akademiese beste mens. Jou verhoudingskryk, hoe lyk hy, met ander mense? Jou kryk van vergifnis. Hoe lyk jou kryk van vergifnis? Ons het daar ook oor gepraat en vir manne gesê, jy moet mense gaan vergewe. Moet aan sy sê, as jy nie gaan vergewe nie. Al sit dit 30 jaar lang wat jy sit met die persoon waar jy mee worstel en die persoon nie vergewe nie, gaan jou kruik bars. Want as jy nie kan mense kan vergewe nie, dan hoe verwag jy God met jou vergewe? Want hy het reeds betaal vir jou goede sondes aan die kruis. Hy het reeds ons kon vergewe van alles wat ons gedoen het en miskien dit wat nog gaan kom in die toekomst. En daarom moet jy vir mense vergewe. Wat anders te kom staan, daar die ding soos een rots tussen jou en God, en kan hy jou nie gebruik nie. Want elke slag as jy iets wil doen vir die Here, dan kom sê die Satan vir jou, onvergevingsgesindheid. Jy het nog nie die ou vergewe wat jou kwaad gemaakt het nie. Jy het nog nie dit gedoen nie. Jy het nog nie die broer of sister van jou vergewe wat 30 jaar die plaas vir 12 pond verkoop in plaas van 18 pond nie. Ek het sulke mense. Dan vraag vir jy die ouma, wat maak jy met begrafnis en trouwens? Hy sê, ek sit in my kar en my broer sit in my kar, en dan wacht as die begrafnis en die trouwe voorbij is, dan gaan ons huis, dan praat nie met mekaar nie. Vir 35 jaar al. Hoe lyk jou kruik van vergifnis? Hoe lyk jou kruik van gebed? WhatsApp jy die Here maar net, of SMS om net? Of het jy een levende verhouding met God in my gebedslewe?
waar ek voor hierdie wonder God kan kom knie en sê, Here, ek is in die moeilikheid. Here, help. En wanneer dit goed gaan, om hem te kom sit en sê, Papa, Vader, dankie, dankie, dankie. Ek kan vir jou sê, hoe lyk een normale gebed. Goeiemorgen, Here, baie dankie dat jy vir ons laat lekker slaap het, en dat ons veilig is. Ek gaan nou werk, Here, bewaar my vrou en my kinders, dat hulle veilig by skool sal kom, en ek ook, daar by ons bid is bietjie langer, want die verkeer is kwaai. Want jy sit 3 ure in die kar, so jy bid 3 ure lang. Ach en Here, as ons vanmorgen huis toe kom, asseblief, hy snelweg nie sal staan nie, en dat hy veilig by die huis gekom, en my vrou ook, en my kinders ook, dankie vir die kos wat ons kan eet, en vir gezondheid, amen. Ongeveer 45 sekondes, redelike, gemiddelde, normale gebed. Nee. Ek gaan gauw speelkie speel, hier met die zwart rokkie voor. Ja, ek kom keier by jou vir 6 maanden lang. Ek breng my beeld en ek kom keier daar by jou. Na 6 maanden sê ek vir jou, weet jy, gaan jy met my trou? Wat gaan jy vir my sê? Why? Het ek my tyd gemors op jou? Ek het na 6 maanden van my tyd gekom sit daar by jou. Hoekom nie? Ek het nie verhouding met jou nie. Ek het nie jou leer ken nie. Ek het nie achtergekom, wat is jy en wie was jy, waar kom jy vandaan, waarvan hou jy nie, waarvan hou jy graag. Ek het geen verhouding met jou nie. En baie van ons mense sit so. Dis die verhouding wat by God het. Nee, jy moet so wees, want as jy hier is, gaan die wind en die gemors van die wêreld, al hierdie goed tussen en waai, dat jy nie vir God gaan hoor nie. Ek sluit af. Maar goed, wat verwag die Heere van my, om as sy kind in hierdie wonderwerkende God in te bou? Die Heere wil hee, jy moet beskikbaar wees, jy moet verandering aanvaar, hou op om te verwyd en almal die skuld te gee, hou op om die paviljoensitter te wees en hande te klap en almal te kritiseer, klim vir 'n slag af en gaan doen. Want hy het gevra, wat het jy in jou huis? En moenie dat jy vir die Here moet sê, ek het niks nie. Besef jou dat God groter is as jou omstandighede. Hy het baie wonderlewende olie. Kom, maak jou kruike vol en gereed. En die Here sal jou ontmoet op die vlak van jou verwachting. Is jy bereid om God te vertrou met jou levenskruik? En as jy dit bereid is om te doen, ek kan getuig 40 jaar lang wat ek vir die Here werk, swaar tye, moeilike tye, finansieel swaar gekry, 10 operasies gehad, maar ek kan getuig dat God 'n wondergod is en wat my kanne olie kom vul het met wonderolie. Johan gaan vir ons sing. Ons gaan so afsluit, ons gaan nie iets sing na die tyd nie. Johan gaan vir ons die lied sing, You Raise Me Up. En ek wil hee, jy as man en vrou, wat langs mekaar sit, en nou wil ek vir jou mooi vraag, die wat ek gesê het, wat dier egskeiding is, moet nie nou uitgesluit voel nie. En as jy nie meer jou maat by jou het nie, ook nie. Julle 2 groepe, kom sê vir die Here dankie, want iwer van die huwelik wat jy gehad het, moes toch ooit mooi dinge gewees het. Maar as jy dan die seer vir oggend kom gee, gee dit vir die Here. Maar ons wat nog in die huwelik is, en ons sit langs mekaar, nou, ons sê in ons gemeente, ons is
die grootste sitkamer van die Here. En ons kuier elke Sondag by hom. Maar in die week ook. Ons moet nie net Sondag kom kuier nie. Ek wil jy met jou vrou en jou man nou vashou. Dat jou hou vas. Kyk vir mekaar. En betaal dan sê 'n bietjie vir jou vrou vir 'n slag. Ek het jou lief. Sissie sê 'n bietjie slag vir 'n slag vir jou man. Jy's my kosbaar. Terwyl jy aan vir ons. You raise me up, gaan sing. En as hy klaar is, gaan ons staan en dan gaan hy die seën groet vir ons sing. En mag die Here vir julle seën in alles wat julle van hom vra en mag jou lewe die wonderwerkende goddelike olie sal beleef. Mooi loop, mag die Here julle seën.